Ek wil date, glo my. Maar net die idee om weer te sê wat my gunsteling kleur is en hoekom ek nie van onnosele mense hou nie, dit laat my moeg. Ons moet weer begin by die vraag soos: Wat doen jy vir 'n lewe? En wat doen jy vir pret? Wel, ek bak koek en ek lag vir mense. Volgende vraag. Hierdie was vir my so romanties in hierdie stadium van my lewe. Stilte. En dalk iemand wat my rug vir my sal vryf en 'n interessante gesprek met my sal voer. Dis nie dat ek verbitterd is nie. Ek is net op daai stadium waar Netflix kyk en chill klink vir my eerder soos jy kyk 'n series klaar en ek val aan die slaap op jou rusbank. Ek het al so baie eerste afsprake gehad dat ek na 5 minute gedink het ek gaan nog by season 3 gewees het van my series. Of erger, ek kon my pyjamas gewees het met 'n bak brownies en vrede in my hart. Die dating toneel deesdae is soos 'n Woolies special. Dit lyk mooi aan die buitekant, maar jy weet, daar is iets wat gaan expire. Dating is soos om weer jou CV in te gee, maar net met emosie. Soos, waar sien jy jouself vir 5 jaar? Wel, as ek gelukkig is, in my pyjamas by die see met 'n boek. En as jy nie van koek hou nie, bless you, maar jy is nie my man nie. Kyk, ek is nie veel eisend nie. Ek vra nie vir 'n man met 'n six-pack nie. Al wat ek vra is vir 'n man wat kan braai en my wyn kan skink. So ja, ek wil date. Ek wil lag en braai en iemand hê wat my braaibroodjie vir my draai sonder dat ek hulle vra. En ek wil ook nie elke keer in 'n emosionele survivor mode gaan net om hulle te leer hoe om te kommunikeer nie. Ek is lus vir rus, vir eg wees, vir vrede, vir iemand wat nie paniekerig raak wanneer ek vir hulle sê ek is reguit nie. So tot dan gaan ek rus met 'n boek en my favourite duvet. Ek is Blonde Blommie en ek blom wanneer ek wil. Ek is nie desperaat vir liefde nie. Ek is net moeg vir kak. So, as jy my wil hê, bring 'n dop en 'n chop en hoop 'n vrede. En ja, ek weet ek is 'n catch. Ek is net nie meer lus om myself oor en oor te verduidelik aan vreemdelinge nie. Ek is nie Black Friday nie. Ek is limited edition.